my M gekyk na die bestuur van verandering in skole. So dit was 'n onderwysbestuur tema. En toe het ek dit opgevolg met 'n studie in wat op watter manier die model C skole spesifiek bestuur word. Wat is nou die belangrike, dit is 'n hele nuwigheid in Suid-Afrika, die selfbestuur van skole model. As deel daarvan het ek gaan kyk oor hoe self-management in schools in Engeland soort van op departementele vlak bedryf word en ook die school-based management wat hulle in Amerika en Kanada ontwikkel het. En mens kan eintlik sê dat Suid-Afrika wat nou gewoond was op daai stadium, hulle is so 10, 15 jaar met baie ontwikkelings agter, sê maar Europa of Amerika, het op daai stadium gewys met die model C skool konsep is absoluut in pas met in die wêreld waar ander nuwe ontwikkelings, maar omtrent dieselfde tyd waar ouers meer inspraak begin kry het in skole. Dit was 'n baie interessante 'n reis wat ek onderneem het met 'n rugsak en 'n videokamera, Engeland toe, Lincolnshire en later dele van Amerika tot in Kanada, Edmonton, met mense gaan gesels by onderwysdepartemente en skole besoek. Dit my met 'n handvol inligting gebring wat ek volle hoofstuk in my doktorale studie kon inskrywe. Die betrokkenheid van ouers op finansiële bestuur vlak en so meer. En dit was vir my 'n baie goeie basis as ek nou later aan dink, ek het later nou oorgeskuif meer na die onderwysreg komponent, maar dit vir my 'n baie goeie basis, hoewel dit onderwysbestuur amptelik was as 'n kwalifikasie. Ja, dit was deurlopend en tot vandag toe nog is daar soveel nuwe gesigspunte, hoeke waarteen 'n mens waarmee daarna kan kyk. In die bou van my akademiese loopbaan het ek baie vroeg agtergekom en een van my kollegas was goed genoeg om dit vir my te sê, as jy jou akademiese loopbaan wil bou, dan moet jy twee goed ontwikkel en deurlopend volg, en dit is, hy het die Engelse terme gebruik, visibility en credibility. Jy moet sigbaar wees op verskillende maniere, soos dit te publiseer, om by konferensies deel te neem, om internasionaal te beweeg, ook konferensies by te woon, maar veral ook om akademici oorsee te besoek vir langer tydperke. So my sigbaarheid het daar dan nou 'n bietjie ontwikkel, deurdat ek eers in Brisbane so vir omtrent 6 weke en later weer so omtrent 'n maand in Dayton, Amerika, by toonaangewende akademici kon gaan sit en werk. Ek was gelukkiger as een van my kollegas wat ook so 'n uitstapie gehad het na een van die state in die VSA. Hy het ook na so 'n kenner op die gebied gegaan, maar die persoon het vir hom skaars een keer 'n week gesien en omtrent geen invloed nie. Hy daarso eensaam en alleen vir meer as 'n maand deurgebring in die groot stad en eintlik baie min daar uit gehaal. Maar die mense wat my, noem maar my mentore was op daai stadium, hulle het vir my dan nou baie goeie rigting gegee, nuwe onderwerpe oopgemaak en ek kon by tye alleen sit en werk. Dis die sigbaarheidsgedeelte, ook die media, is 'n mens koerante mens nader om 'n mening te gee. Nou, ek het die voorreg gehad om dit 'n paar keer te doen en selfs die TV en die radio wat mense bel. Alles as 'n publikasie uitkom, dan sien hulle dit raak en dan wil hulle 'n bietjie meer weet vir hulle eie publikasies. Waar mense sigbaarheid bou, maar dit mag nie daar ophou nie. Eintlik mag dit nie daar begin nie. Dit moet by credibility, om geloofwaardig te wees. En 'n mens kan net geloofwaardig wees as jy regtig 'n kenner word van jou vak. Jy moet nie dink jy's 'n kenner, jy moet moeite doen, soos wat ek nou met die LLB gedoen het. Jy moet ook nie net akademies moeite doen, soos 'n studie, 'n formele studie nie. Ek klink nou of ek preek, maar ek dink nou maar so 'n bietjie terug wat ek vir myself as doelwitte gestel het. Jy moet ook in die praktyk, met die praktyk kontak hou. So dit kan nie daai voortoring tipe akademie wees nie. Mens moet
jouself maar blootstel aan dit wat in die praktyk aangaan. 'n Deel daarvan is dienslewering waar 'n mens nou maar betrokke raak by organisasies of binne in jou fakulteit waar jy nou komiteewerk doen of 'n vakhoof word. Ehm en maar ook dan nou in my geval nou het ek lid geword van FETSAS, die beheerliggaam organisasie. Baie lank betrokke gewees by die onderwysreg vereniging van Suid-Afrika. Waar 'n mens ook in posisies kom as jy nou verkies word, is dit nou vir jou 'n grotigheid. Jy is nou in die bestuur of jy word nou as voorsitter gekies, maar eintlik is dit 'n posisie van dienslewering waar jy tyd spandeer, waar jy miskien sou kon redeneer maar ek moet liewer in my kantoor bly daar op die kampus en sit en werk en nog meer publiseer. Maar daai praktykervaring, jy word ook beheerliggaam lid by 'n skool waar jou kind nou in die skool is en dit is 'n tyd wat mense insit, maar jy sorg eintlik as akademikus dat jy kontak hou met dit wat om jou aangaan. Want jy kan nie eintlik geloofwaardig wees as jy kommentaar lewer na 'n koerant toe of voor 'n televisiekamera gaan sit. Jy kan nie geloofwaardig wees as mense sommer dadelik agterkom maar jy weet nie regtig wat in die praktyk aangaan nie. So daardie twee dinge het my bygebly en 'n mens moet jou maar daarop toespits jou lewe lank, jou hele loopbaan lank. Ek dink 'n belangrike ding in 'n mens se loopbaan is die jy moet maar ambisie en om bevordering na te streef. En ek het in my loopbaan gesonde ambisie en ongesonde ambisie belewe soos 'n mens nou maar in 'n fakulteit en weier. Maar kom ons praat van 'n gesonde ambisie. Ek reken ek het so iets gehad waar 'n mens graag vorentoe wil gaan. Jy is nou 'n senior lektor na 'n ruk en dan dink jy maar miskien moet ek kyk of ek 'n mede-professoraat kan kry en dan kyk 'n mens na die spelreëls en uiteindelik dan nou om 'n volprofessor te word. Wat is die spelreëls en sonder kennis van die spelreëls om met mense te praat daaroor, dan gaan jy nie sommer daar kom nie, sommer op eie gedagte af nie. En ek het agtergekom publikasie, dis maar wel bekend onder die akademici, jy moet publiseer. Maar jy moet ook studieleiding gee. Jy moet ook goed klas gee daar waar jy jou vak bedryf voorgraads en studieleiding dink ek is een van die belangrike dinge, een van die moeiliker dele. Dis seker die grootste verantwoordelikheid wat 'n mens ook kan hê as akademikus om iemand wat by jou inskryf, 'n individu, te begelei om 'n M te voltooi en later ook dieselfde persoon of ander dan nou met 'n PhD. Soos ek het benader het ek maar die projek van opvoedersekuriteit gebruik as 'n basis en as studente dan nou 'n mens nader om 'n M te doen, probeer om hulle in 'n een of ander tema te laat werk wat aansluit by die projek. En dan moet mens baie versigtig wees dat mens nie so iemand misbruik al sy tyd en energie misbruik ter wille van jou projek nie. Jy moet dit andersom benader en ek het probeer om liewer die projek te gebruik soos befondsing wat mens in die projek het om vir hulle 'n beurs aan te bied, om vir hulle 'n veilige omgewing te gee waarbinne hy sy studie kan doen, kontak met ander studente wat met verwante temas besig is, sodat ek wil amper sê die een hand was die ander, want dit is vir die projek belangrik dat daar uitsette moet kom soos M's en D's, maar dit is vir die student ewe belangrik om sy studie te voltooi. Hy wil nie noodwendig 'n akademikus word nie, die meeste was onderwysers, die wat nou by my dan nou hulle studies gedoen het en die ander dosente in die opvoedkundige fakulteit. So nie baie van hulle het nou in die akademie ingegaan nie, maar daardie soort mentorskap wat mens gee vir sulke jong mense is na my mening baie belangrik. Dit is 'n groot verantwoordelikheid soos ek dit nou gestel het, want mens met goeie aandag of met minder goeie aandag speel 'n mens 'n rol in die kwaliteit van so 'n studie of die kwaliteit van die studie self wat die student se punte dan beïnvloed en so meer. So daardie mentorskap wat ek op daai stadium nou oor die jare ontwikkel het as studieleier
In later jare het dit al hoe belangriker geraak vir my en ook met jonger kollegas wat mense betrokke raak as hulle weer hulle projekte wil begin ontwikkel. En tot vandag toe nog as ek nou een ding kan doen wat vir my eintlik groot bevrediging gee, dan is om te sien hoe 'n jong akademikus vorder waar ek miskien op 'n manier inset kon lewer. Ehm en daardie mentorskap is ook 'n soort van 'n verantwoordelikheid wat mens moet volg. Iemand het eendag gesê die grootste oomblik vir 'n mentor is as sy wat hulle in Engels noem 'n mentee, die persoon wat hy dan nou leiding gee, beter word as wat hy self was. Dat dit jou hoogste ideaal kan wees. So daar mag nooit 'n stukkie jaloesie inkom nie. En daarom dink ek as 'n mens eers gevestig is as akademikus, dan kan 'n mens dit dalk makliker doen as wanneer jy nog self maar 'n bietjie stoei om uitsette te lewer. Dan is dit moeiliker dink ek vir sulke jonger akademici om mentorskap goed uit te lewe. Ja, 'n interessante verhouding wat daar bestaan het waar ons nou mekaar leer ken het as dosent student en dat hy vir my nou so 'n bietjie aangemoedig het om verder te gaan. Maar ek het daarna met hom kontak behou en op 'n stadium het hy een van sy familielede, Rashay Rutherford, na my toe gebring en gesê maar wil ek nie HM studieleier wees nie. En sy was ook soos hy in die kreatiwiteitswêreld 'n kenner en toe het sy op die ou end ook haar PhD by my gedoen en die kreatiwiteit in verband gebring met die opvoedersekuriteit. Want dit was eintlik my sentrale fokus, opvoedersekuriteit. Of jy nou 'n afrigter is en of jy net in 'n klas met kinders te doen kry, op watter manier gee die reg vir jou sekuriteit. Die reg kan ongelukkig nie waarborg nie. Die reg bestaan, maar hy moet toegepas word. Eers dan kan jy regtig sekuriteit ervaar. En die projek wat ek al die jare mee gevorder het dan waarbinne Rashay Rutherford ook gewerk het, was dan nou opvoedersekuriteit en sy het nou haar kennis van kreatiwiteitsteorieë en ook breindominansie met die M ingebring. Op die manier het ek en Kobus Neetling en dan nou sy suster wat ook 'n dosent was op OKP, het ons nog jare verder ook nog kontak behou. Destyds in die 90er jare met school-based management of die model C skole was die verskuiwing na ouer betrokkenheid wat 'n baie goeie inisiatief was van die regering. Ongelukkig met die nuwe oorgang na die nuwe grondwetlike bedeling het na my mening die regering nie so baie oordeelkundig opgetree deur outcomes-based education ten alle koste in te forceer in die onderwysstelsel nie. Selfs die mense wat dit oor see in eerste wêreld lande probeer vestig het en dit selfs daar gepromoveer het later gesê maar dit werk nie. Maar ten alle koste moes dit nou tot groot nadeel van 'n groep kinders waarvan my kinders ook deel was waar hulle dit op 'n sekere manier moes doen sonder handboeke, projekte en so aan wat baie amper onmoontlik was en ek dink hulle het 'n bietjie nadeel gekry weens outcomes-based education. So dit is op die ou end toe daarom nou gelos. Daarna die ontwikkelinge in die onderwys. Ons het baie goeie onderwyswetgewing. Baie goed. Die skolewet is deurlopend opgedateer met nuwe amendemente. In die arbeidsregtelike konteks wat ook een van my belangstellings is in die onderwysreg konteks. Daardie ontwikkelings en die wetgewing is baie goed en word gereeld na gekyk. Die toepassing is ongelukkig, soos ons weet, ons onderwysstelsel is ten dele nie gesond nie. Die uitkomste van die kinders op internasionale gebied waar daar toetsings gedoen word, doen nie goed nie. Ons weet
die onderwysstelsel laat baie kinders in die steek. Ons vier nou fees, sê maar oor 88% matriekslaagsyfer, maar as jy mooi kyk, ons het maar 52% van die kinders wat 12 jaar gelede in die stelsel ingekom het, wat matriek slaag. Die ander het op een of ander manier ergens langs die pad uit die stelsel verdwyn. So ons kan nie trots wees op ons onderwysstelsel nie. Dit vra vir baie navorsing, dit vra vir baie gefokusde insette van departementele amptenare, skoolhoofde, onderwysers. Suid-Afrika is mos maar 'n land waar daar 'n eerste wêreldse komponent is wat hoogs presterend is, en dan 'n derde wêreldse die term word nie eintlik meer so baie gebruik nie, maar ons weet waarvan ons praat, 'n komponent waar dit nie so goed gaan nie en sosio-ekonomies ook nie so goed gaan nie. Nou ons het van die heel beste skole in die wêreld. Ons het toere, 3 toere vir FETSAS wat ek deel was van die organisasie in Nederland, Engeland toe gegaan, Finland, en gaan kyk hoe word dit daar gedoen. En ons goeie skole vergelyk baie goed met hulle goeie skole. En hulle die mense daar het ook vir ons natuurlik na die beste skole toe geneem. Maar ons was nooit skaam as ons mense dink aan hoe goed gaan dit in ons goeie skole nie. Maar dit is eintlik die puntjie van die ysberg, en dan die skoolstelsel. Wat publikasie betref is die meer belangrike een as handboek skryf, artikels publiseer. Veral in geakkrediteerde tydskrifte. Daar is ruimte, as mens genoeg publiseer, dan kan jy ook in wat hulle noem nie akkrediteerde tydskrifte nie, maar daar's 'n lys wat die nasionale onderwysdepartement, hoër onderwys, daar stel, en as jy in een van daardie joernale publiseer, nasionaal, party van hulle en internasionaal, van die ander joernale, dan betaal die departement 'n sekere bedrag subsidie aan die universiteit, wat dan afgewentel word na die fakulteit toe, en dan die skrywer, die personeel kry dan ook 'n deel daarvan, en almal word aangemoedig om dan in daardie joernale te publiseer. Dit is vir individuele navorser ook belangrik, want dit gee vir hom weer geleentheid, daardie fondse, om sê maar 'n internasionale of 'n nasionale konferensie by te woon. Daardie geld is maar belangrik, met ander woorde vir die fakulteit, universiteit, maar ook vir die individu. En daarom is daar maar gereeld gekyk na hoeveel publiseer mense in geakkrediteerde tydskrifte. Een van die eerstes wat ek gepubliseer het was, vroeg in my loopbaan, was 'n baie interessante publikasie wat by my opkom, as ek so 'n bietjie terugdink, en dit is in die sportreg, waar ek, dit is 'n elektroniese tydskrif gewees. En 'n mens kon met ander woorde 'n skakel in die artikel inbring. En dan is daar nou sê maar 'n toneel van een of ander sportgebeurtenis waar sê maar 'n besering plaasvind, en dan kon 'n mens nou binne die artikel konteks verduidelik hoe werk die aanspreeklikheid van die afrigter en watter implikasies, regsimplikasies het dit nou so 'n toneel. En dan die leser kon dan nou eers dit visueel sien en dan meer sin maak van my ontleding op regsgronde van wat daar aangegaan het. Maar daar was nie baie sulke joernale, dink ek, wat so op so 'n manier elektronies verskyn nie. Die gewone is baie van hulle is net elektronies, en word nie meer in harde kopieë gedruk nie, maar dit is 'n akademiese artikel wat baie streng gekeur word. As dienslewering, as akademikus, moet 'n mens ook maar as keerder partykeer optree wanneer 'n joernaal jou nader. Maar weer eens, dit is dienslewering, maar dit is ook tot jou voordeel as jy dit doen, want jy kry daar 'n breër perspektief, en jy moet daar 'n oordeel vel, 'n oordeel vorm oor wat is kwaliteit, wat is goed genoeg om gepubliseer te word en wat nie, wat jy dan weer in jou eie, wanneer jy self gaan sit en skrywe, weer kan toepas. Hierso na die einde van my loopbaan toe, net voor ek afgetree het, het ek die idee gekry om te sê, maar wat
wat het ek en van my M&D studente nou eintlik bevind? En ek het gaan sit en gedink, maar hoeveel is daar nou? En ek het so 12 M's en D's geïdentifiseer. En toe sien ek ook die geleentheid sommer om 'n jong akademikus wat my navorsingsassistent was, Elmarie, om vir haar 'n geleentheid te gee. Ek kon vir haar bloot die opdrag gegee het, help my met die ontleding en maak vir my opsommings en so aan. Toe sien ek maar toe sy daarmee begin, toe besef ek maar haar inset is so waardevol, sy kan net sowel 'n medeskrywer word. Toe sy nog glad nie 'n akademiese personeel het nie, het daarna wel geword, maar daarom al een publikasie agter haar naam. En toe het ek in die proses daardie sê maar 12 studies se bevindings, sintese daarvan gedoen. Ja, analise en dan 'n sintese daarvan. En op die ou end kon ons sê, wat het al hierdie studies in gemeen? Wat het almal bevind of iets min of meer wat almal bevind het? En die een het nou gewerk op grondslagfase onderwysers, die ander het gewerk op sportafrigters en 'n wye verskeidenheid soorte onderwysers was deelnemers aan daai studies volgens die tema van die studie. Op die ou end die een ding wat uitgestaan het, wat eintlik die vakrigting onderwysreg so besonder belangrik maak, is onkunde van die reg. En dit het so 'n negatiewe implikasie, onkunde van die reg. Almal wat onderwysers is, het nie die geleentheid gehad om 'n onderwysregstudie te doen voorgraads of agterna nie, maar dit maak dat hulle enerzijds onseker is en daarom bang is dat iets hulle kan oorkom. Hulle hoor in vaagweg weet hulle iets van die reg, dit kan hulle dalk oorkom. Hulle sê baie maklik vir jou, maar die kinders het meer regte as ons as onderwysers, wat ook verkeerd is. Dit is glad nie wat ons grondwet sê nie. Kinders het nie meer regte nie. 'n Onderwyser het ook sy waardigheid waarop hy kan staatmaak, sy menswaardigheid en 'n gelyke behandeling in alle opsigte, sy sekuriteit. So daardie onsekerheid kan dan lei tot ook 'n soort van, as jy onkundig is, dan kan jy baie erg verkeerd optree. En dit is soveel hofsaake wat plaasvind van ook skoolhoofde wat nou die belangrike besluite neem, maar ook individuele onderwysers waar die hofsaak plaasvind as gevolg van onkunde aan die kant van ook die beheerliggaam onder andere. So kennis van die reg en 'n goeie gesonde verstaan van wat sê die grondwet in die handves van menseregte. Daardie is so belangrik in die onderwyskonteks. So dit kan nie genoeg beklemtoon word nie, en al die studies het dit bevind. Waar onderhoude gevoer is, en almal het onderhoude gevoer met onderwysers. Nie om hulle onderwysreg of hulle regskennis te toets nie, dit was nie eintlik die doel van die onderhoud nie, maar in die proses het al daardie studente agtergekom. Maar hierdie mense leef met 'n groot stuk onsekerheid oor die belangrikheid van die reg en hoe moet ons rondom die reg beweeg. Mense is baie goeie onderwysers, maar hulle het nie noodwendig daardie dieper kennis nie. Die onafhanklike skole, soos dit mag genoem word in die skolewet, wat nie onderhewig is of in dieselfde mate onderhewig is aan die departement nie, wat nie wie se onderwysers salarisse, die personeel salarisse nie betaal word deur die departement nie, maar deur die fondse wat die skool genereer. Is dit 'n hele klomp van hulle en hulle ontwikkel nogal vinnig. Dan noem ek nog eers 'n tuisonderrig nie. Die onderwysnavorsing wat ons gedoen het, was grootendeels op openbare skole gemik. Weens die feit dat die skolewet op hulle van toepassing is. Maar as 'n mens bietjie wyeer loop, dan is daardie onafhanklike skole ook onderhewig minstens aan die grondwet. Hulle is nie onderhewig aan die skolewet nie, behalwe waar dit gaan oor kwaliteit. Skolewet ook in die grondwet word spesifiek bepaal dat die kwaliteit onderrig nie minderwaardig moet wees aan dit wat in die openbare skole plaasvind nie. Maar hulle is 'n groepering op hulle eie, die onafhanklike skole. Daar is studente wat
graag in daardie konteks ook werk, maar dan geld 'n ander regsraamwerk, waar die skolewet dan nou nie ingesluit word nie. Ook nie die indiensneming van opvoederswet nie. Daardie onderwysers is afhanklik dan of tree op binne die raamwerk van die Labour Relations Act, die arbeidswet, ehm en die wet op indiensneming van opvoeders geld dan nog nie vir hulle nie. Daar in die wet op indiensneming van opvoeders is daar spesifieke prosedures wat voorgeskryf word as 'n onderwyser sê maar hom skuldig maak of beweer word dat hy hom skuldig maak aan wangedrag. Nou daardie prosedures kan dan nou nie net so gevolg word in 'n onafhanklike skool nie, dan moet hulle nou weer 'n ander skedule of 'n proses volg wat in die algemene arbeidsreg by arbeidswet gegee word. So dinge werk 'n bietjie anders in daardie skole. Ook die beheerliggame se funksionering en so aan is nie afhanklik van die onderwysdepartement nie, waar dit by openbare skole wel so is. Ook 'n interessante wêreld, die wêreld van hoër onderwys. Ek het 'n PhD-student gehad, wat gewerk het terwyl sy self 'n personeellid was, nie in die opvoedkundige fakulteit nie, oor die sekuriteit van dosente in die hoër onderwys. En die hoër onderwyswetgewing is ook weer heeltemal 'n ander regsraamwerk wat op sy eie studie vra hoe dit nou daar ter sprake kom, maar ek moet sê dit is nie so gesofistikeerd ontwikkel soos wat die skole, veral openbare skole se regsraamwerk is nie. Daar is byvoorbeeld nie 'n ekwivalent vir die skolewet in die hoër onderwys nie. Dis ander meer algemene regsbeginsels en party gevalle ook gemeene regtelike beginsels waar dit nou nie opgeteken is in 'n wet in wetgewing nie wat daar geld. Maar die nuwe ontwikkelings wat dit betref is opwindend, nuwe universiteite wat oral rond ook binne die regsraamwerk van die hoër onderwysdepartement. Daar is 'n groot behoefte aan nog universiteite wat soos ons gevestigde universiteite funksioneer, maar ook privaat inisiatiewe wat dit dan ook die geleentheid gee. Maar bo alles is daar ook 'n kwalifikasie raamwerk waaraan almal moet voldoen. So dit word gereguleer. Enigiemand kan nie enige kursus sommer net ontwikkel in sy maar private universiteit nie. Geakkrediteerde joernale waarvan 'n dit net 'n goeie voorbeeld is. Ek het 'n ruk gelede 'n postdoktorale student gehad, postdocs soos hulle maar genoem word, wat Engels is, wat van Kanada afgekom het en wat haar loopbaan nou hier bevorder het. En ons het saamgewerk aan 'n artikel wat in Engels geskryf is, want sy het 'n groot deel daarvan geskryf en toe nou vertaal is vir Litnet, 2 artikels om die waarheid te sê. Maar jou geakkrediteerde joernale, as 'n mens moet kies tussen hulle, moet jy altyd seker maak wanneer jy begin werk aan 'n ding dat aan 'n fokus wat jy wil uitbou, dat jy die regte joernaal nader daarmee. En dan is dit ook vir 'n akademikus belangrik om te besluit, gaan ek alleen publiseer of gaan ek saam met iemand publiseer? Want een van die groot mikpunte vir akademici is om NRF gradering, National Research Foundation, is 'n gradering te behaal. Dit baie keer is bevordering ook daarvan afhanklik. En daar word maar gekyk, het jy alles alleen publiseer, dan sal hulle dalk reken maar jy kan nie saam met ander mense werk nie. Het jy alles saam met 'n mede-outeur gedoen en dan sê hulle maar waar is jou eie stem? Kan jy nie alleen publiseer nie. So as 'n goeie plek vir al twee, mede-outeurskap en alleen outeurskap, wanneer dit kom by die keuse van joernale. Een van die gelukkige posisies waarin ek was weens die fokus enerzijds op die onderwys, opvoedkunde, en dan ook op die reg en dan ook op die sport waar dit ter sprake was, is dat ek kon kies tussen verskillende soorte joernale. Ek kon kies tussen gewone algemene opvoedkundige joernale, maar dan kon ek ook byvoorbeeld in 'n regsjoernaal
ek was ook 'n gasredakteur van met 2 geleenthede van 'n regsjoernaal, en dan ook in sportwetenskaplike joernale. En almal het belang gestel, afhangende van die fokus van die studie, almal het belang gestel in die onderwys plus die reg plus sê maar sport, of onderwys en die reg. So die redakteurs het graag iets oor die onderwys geplaas en die opvoedkundige-redakteurs het graag iets oor die reg geplaas, of dan is die sport dan nou daarby gekom het. So dit is nogal iets wat 'n mens, wat ek waardeer het en wat vir my 'n baie lekker wye verskeidenheid opsies gegee het. Maar mens moet maar vroeg in die ontwikkeling van 'n artikel besluit watter kant toe moet hy gaan. Want hulle het almal hulle eie stylvereistes, hulle eie manier van die strukturering van die artikel en so meer. 'n redelike laat ontwikkeling die afgelope paar jaar was in plaas van 'n joernaal of 'n handboek. Vir 'n handboek kan 'n mens glad nie subsidie by die onderwysdepartement kry nie. Dit is nie, word nie gesien as geakkrediteer nie, dit word nie gesien as behoorlik ewe knie beoordeel, die peer review proses word nie gesien nie. So dit is artikels, maar toe het ons nou ook begin om boeke te ontwikkel waar dit oor 'n sekere tema gaan. Een van die groot name daar is Aosis Publisering, waar sê maar 10, 12 hoofstukke is, waar mense genooi word om in te skrywe. Ek het ook by een van hulle was ek ook die redakteur wat dan nou so die hele proses moes deurgaan, en dan word hy ewe knie beoordeel, elke hoofstuk afsonderlik of die hele boek in sy geheel. En daardie hoofstukke word dan wel aanvaar vir subsidiering deur die Hoëronderwysdepartement. En dan het jy nou 'n baie spesifieke fokus, en almal wat 'n bydrae lewer vanuit sy spesifieke kennis moet dit dan aanpas by daai hooftema. As 'n mens praat van wat 'n mens kan aanbeveel vir toekomstige navorsing, as ek nou praat van onderwysreg, ek dink die temas kom maar na vore soos die onderwys ontwikkel. Maar ek dink daar is baie navorsing nou spesifiek nodig in die grondslagfase, omdat die nuwe minister Garube dit sterk beklemtoon dat dit die nuwe fokus moet wees wat daar betref reeds is, sodat die grondslagfase wat nou graad R insluit, dat dit maksimaal ontwikkel. En dan kan sulke studies nou wees in leerderondersteuning, dit kan wees in opvoedkundige sielkunde, dit kan wees in onderwysbestuur of in onderwysreg. Al die dissiplines in die opvoedkunde kan op een of ander manier 'n belangrike bydrae lewer om maar grondslagfase opvoeding beter te laat vorder. Dan sport sal altyd deel wees van ons onderwysstelsel. Dit word al hoe meer professioneel bedryf by skole. Al hoe meer skole stel professionele afrigters aan. In my ervaring van afrigting in verskillende sportsoorte, atletiek, gimnastiek en so meer, het ek ook gesien dat mense van buite nie altyd opvoedkundig optree nie. Hulle is nie noodwendig ook 'n opvoedkundige nie. En dit is nogal belangrik dat sulke mense ook die standaarde wat opvoeders vir hulle self toeëien moet handhaaf. So ek dink daar is 'n bietjie navorsing daar ook op watter manier bestuur 'n skoolhoof en 'n beheerliggaam sulke aanstellings van nie opvoedkundiges wat eintlik baie langer ure saam met kinders deurbring. En ongelukkig is daar geweldig baie voorbeelde in die wêreld in sportafrigting, spesifiek in swem en gimnastiek, wat ek nou kan onthou, waar mense wat heeltemal wat sielkundige afwykings het, maar wat nou kwalifiseer as afrigters, wat dan nou eintlik maar uit en uit pedofiele is, waar hulle toegang kry tot kinders. En dan op so 'n manier geweldige nadelige effek het op psigies op so 'n kind. In Engeland het hulle wat hulle noem 'n barring and the vetting stelsel. Ek dink in Suid-Afrika ook in werking,
'n register vir oortreders op daardie gebied. En ek dink dit moet ook gepromoveer word minstens, as dit dan nou nie navorsing beteken nie, ook gepromoveer word. Dit is twee goed wat ek dink wat nou aan die ontwikkel is of reeds redelik gevestig is, maar wat dink ek nuwe navorsing vra. En wanneer studente na my toe gekom het en gevra het, maar wat dink ek nou, waarin kan hulle nou 'n M doen? Dan het ek gesê, maar gaan kyk maar bietjie wat is die aanbevelings van afgehandelde studies wat in die afgelope 2-3 jaar. Want aan die einde van die laaste hoofstuk kom daar sulke aanbevelings van iemand wat nou vars uit die ding uitkom, wat nou weet hy het nou nie daarvoor plek gemaak in sy studie nie, of daar was nie plek nie, maar iemand moet dit eintlik voortsit. Ook wat die navorsingsmetode betref of benadering. Meeste van my studente het onderhoude gevoer as 'n kwalitatiewe benadering, maar daar is ook statistiek nodig. So 'n kwantitatiewe navorsingsmetodologie van dieselfde tema kan weer heeltemal nuwe vars resultate oplewer en bevindings. En ons weet ook ons regering is maar lief daarvoor om na statistiek te kyk. Hulle sal nie hulle so baie steur as mens sê mense het 15 onderhoude gevoer met onderwysers nie, maar as jy 'n grootskaalse kwantitatiewe studie kan doen, dan praat dit nogal hard in sekere besluitnemingskontekste. Dit is nie noodwendig 'n duurder proses nie. As jy kwalitatief werk, dan moet jy fisies probeer uitkom by die deelnemers. Dit vra baie 'n bietjie vervoer onkoste. Jy kan, daar's instrumente wat jy op die internet kan gebruik, sekere programme waar mense kan deelneem aan jou studie, heeltemal gratis, wat jy bloot vir hom 'n skakel stuur en hy vul 'n vraelys in en hy kom outomaties terug na jou toe en jy sit hom deur 'n proses om dit te ontleed. So dit kan eintlik amper gratis gedoen word. Vroeger daar was dit nou maar onkoste met drukwerk van vraelyste wat versprei moes word en dan iemand moes ergens heen ry om die vraelyste te gaan uitdeel en weer te gaan terugkyk. So dit was 'n baie duurder proses as wat jy deesdae kan doen met van die programme wat beskikbaar is, ook gratis programme. Maar op die ou end is die akademie maar afhanklik van sy vordering van befondsing. Daarom is dit ook 'n groot pluspunt vir iemand wat bevordering wil hê as hy kan aantoon dat hy suksesvol aansoek gedoen het vir befondsing van die NRF of van Erasmus befondsing in Europa of so, wat groot geld beskikbaar kan stel, wat dan natuurlik ook 'n groot verantwoordelikheid raak om dit reg te spandeer volgens die begroting en om genoeg tyd te maak vir al die aktiwiteite wat saamgaan met so 'n projek. So is goed om te sê ek het nou so en so in die Engels genoem word 'n grant gekry om hom reg te spandeer en die regte mense in te kry. Vir my was dit altyd 'n baie goeie oomblik as ek 'n M-student nie 'n baie groot hoeveelheid geld nie, sê maar R10,000 kan aanbied wat miskien sy studiekoste kan dek, maar wat vir hom dit moontlik maak. Is 'n onderwyser wat andersins van sy salaris afhanklik sou gewees het, maar nou kry hy so 'n beurs. Die fakulteit het ook sulke beurse beskikbaar gestel. Maar binne 'n projek is dit goed, of 'n postdoktorale student vir wie 'n mens op 'n manier kan help wat 'n totale skuif moet maak van 'n ander land af, om sy navorsing te kan bevorder. So ek dink binne projekte is daardie soort fondse en dit is natuurlik ook wat nou vir hom moontlik maak om by deelnemers uit te kom die dag as dit deel word van die studie. Die dosente word in ek dink al die universiteite deesdae baie goed ingelig rondom die kunsmatige intelligensie en hoe dit misbruik kan word en hoe dit nagegaan kan word en jy sensitief daarvoor kan wees. Mens kan ongelukkig dit nie beveg en dit wegwens nie. En hy het natuurlik ook geweldige voordele. Maar ek dink studente moet op etiese vlak moet hulle opgeskerp word dat hulle
nie maar dit aanbied asof dit hulle eie werk is nie. En daardie Chat GPT en die ander is nog wat beter as dit is wat nog 'n soort van waarvan jy 'n lisensie moet koop wat 'n ongelooflike produkte lewer wat so lewensgetrou is dat jy sal glo iemand het dit werklik geskrywe. Ehm dit is 'n daar is definitiewe gevare daaraan verbonde vir die akademie waar dit bloot aangebied word en dan is dit baie moeilik vir 'n eksaminator om te onderskei. As mens nou miskien opsommenderwys kan praat van die reg en etiek, het ek agtergekom na 'n lang ruk wat ek met die reg te doen gehad het. Die reg beteken eintlik niks as daar nie 'n etiese komponent bykom nie. Die wet sê een ding, maar as iemand nie op eties genoeg is om daai wet reg toe te pas nie, dan kan daai wet nie iemand se sekuriteit verseker nie. Dit kan nie maak dat iemand menswaardig behandel word nie. Dit kan nie maak dat iemand nie oneerlik is met wat hy ook al doen nie. Die wet kan dit nie keer nie, net etiek, etiese, morele standaarde. Ek dink menseregte as 'n konsep het lank voor hy so geformaliseer is in konvensies daarom bestaan. En dit is wat die reg ook interessant maak, die hele gemeeneregtelike ontwikkeling, die common law wat uit die Romeins-Hollandse tydperk kom, wat daar ontwikkel het eeue gelede en waar billikheid veral in die werkskonteks, billikheid tussen werkgewer en werknemer om te luister na iemand anders se kant van die saak as daar dissiplinêre kwessies kom. Dis alles menseregte elemente wat alreeds eeue gelede gevestig is in meeste ontwikkelende lande. Jy kry ook lande waar menseregte glad nie gehandhaaf word nie, waar daar geen geslagsgelykheid plaasvind of sigbaar is. Ook op formele vlak is vroue nie gelyk aan mans nie in baie van die lande wat ons nou van weet. So as die Verenigde Nasies, die UN, as hulle nou nie meer bestaan nie, glo ek sal die hele idee nie saam daarmee gaan nie. Dit sal nog deur lande gehandhaaf kan word. Dit word ongelukkig ook nie altyd reg verstaan nie. Menseregte word baie keer oordryf, veral party mense se regte. Is an animal farm waar some are more equal than others. En daai boek is wat 'n jaar is hy geskryf, ook al seker nie vorige eeu. So dit kom al is al deel van die mensdom vir baie lang tye. Die navorsing in Afrikaans is na my mening iets wat moet bly soos dit is en bevorder moet word. Daar is gelukkig instansies wat ook befondsing daarvoor beskikbaar stel en wat mense aanmoedig. Dit is Afrikaans is 'n hoogs gesofistikeerde wetenskaplike taal. Ek sou dit ook wil uitbrei dat ander tale in Suid-Afrika behalwe dan nou Engels ook ontwikkel word om as wetenskaplike tale gebruik te kan word. So eerder as dit beweeg in die rigting van alles Engels, net op grond van iets soos dis internasionaal toeganklik, sou ek eerder sê dat ons Afrikaans saam met ander tale bevorder as wetenskaplike tale. Maar Afrikaans is reeds daar. Wat ons net vind in die akademie is dat as jy nou eksaminatore soek, dan moet van hulle internasionaal wees. Met ander woorde, in ander lande, ons kry van Nederlandse akademici wat Afrikaanse tekste dan kan beoordeel, maar dis nou maar eintlik net Nederland wat dit kan doen, of iemand wat toevallig as Afrikaans sprekende in Australië of in die VSA beland wat 'n mens van weet. Dit gebeur nog. Ons het sulke kontakte, mense wat toonaangewende akademici is wat nog as eksaminatore kan optree. Maar op die oomblik is dit baie moeilik vir iemand om weens daai hekkie of vereiste om 'n PhD te skryf in Engels, in iets anders as Engels, in Afrikaans.
Die Afrikaanse komponent, daar word verwag om so 'n 3 bladsye opsomming te maak in 'n PhD wat in Engels is, sodat daar 'n groot komponent in Afrikaans ook leesbaar is, 'n redelike uitgebreide uittreksel met die bevindinge en alles. Wat dan ook beskikbaar is vir mense wat graag in Afrikaans hulle navorsing doen. So ja, as jy Afrikaans kan voortbestaan as wetenskaplike taal, is dit ook 'n goeie bydrae vir Afrikaanse voortbestaan as 'n taal in die kultuurkonteks.